In die eerste plek, moenie vir my voorskryf wat ek mag sê en wat ek nie mag sê nie. Moenie van my vereis om voorbeelde te gebruik van situasies in Suid-Afrika wat verseker vir ons na 'n tweede bloedrivier toe gaan lei. As daardie platform nie gebruik kan word om mense, ons volksgenote, te mobiliseer nie, is dit beslis nie meer die moeite werd om daar te wees nie. Want dan het ons so ver weggedwaal van dit waarvoor ons staan, dit wat ons voorouers by bloedrivier in gedagte gehad het, want dit was die begin en die ontluiking van 'n trotse volk. En dit is wat veronderstel is om ons as 'n groepering, 'n kulturele en geloofsgroepering bymekaar te bring, en dat dit amper ons kenmerk moet wees om dit te doen.